Daar in video 203, Openbaring 7 vers 1 tot 3 het 'n vraag ontstaan. En die vraag was soos volg: het hierdie ooste in video 203 'n simboliese betekenis? En indien wel, wat sou die simboliese betekenis oor die ooste beteken? Goed. Die eerste vraag wat opspring, het ons gesien daar in video 203, Openbaring 7 vers 1 tot 3, oor die ander engel wat vir die vier engele sê stop en wag. En hierdie engel kom uit die ooste uit. En dan die vraag oor die ooste: het dit 'n simboliese betekenis? En indien wel, wat beteken dit? Nou, hierdie vraag is 'n moeilike vraag om te antwoord, maar kom ons kyk daarna. Kom ons kyk met 'n bietjie nadere ondersoek wat en hoekom die Bybel na die ooste verwys en wat dit beteken en wat die simboliese betekenis daarvan is. Stap saam met my as ons weer na Openbaring 7 vers 1 tot 3 kyk. Ons kyk hom vandag net uit 'n ander hoek uit. Vers 1: daarna het ek vier engele by die vier hoeke van die aarde sien staan. Hulle het die vier winde van die aarde vasgehou, sodat daar geen wind op die land en op die see en teen enige boom sou waai nie. Vers 2: ek het ook 'n ander engel van die ooste af sien kom met die seël van die lewende God. Hy het met 'n harde stem geroep na die vier engele aan wie die mag gegee is om die land en die see te tref. Vers 3: en het vir hulle gesê, moenie die land en die see en die bome tref nie. Ons moet eers die dienaars van ons God op hulle voorkoppe merk met die seël. Nou, die vier engele op die vier hoeke van die aarde het mag oor die vier winde. Wat beteken hierdie vier winde? Die winde in vers 1 is 'n simbool van God se oordeel wat oor die hele wêreld kom. En ek vermoed as die sewende seël oopgemaak word, dan sal dit gebeur. Kom ek verduidelik. Die engele is nie besig om God se oordeele te verhinder nie. Nee. Maar in opdrag van God giet hulle nie die komende oordeel uit nie. Die winde is nie winde soos 'n stormwind wat opsteek en nou alles gaan vernietig soos ons dit ken nie, nê? Kyk maar aan die Kaap Hawaii wind daarso. Nee. Die viertal engele met hulle winde word hier gebruik omdat dit hier oor die hele aarde en die hele mensdom gaan, oor elke lewende siel. Dit gaan oor die voltrekking van God se eindoordeel. Onthou nê, die sewende seël is die volgende om oopgemaak te word. Maar uit genade om mense, Jode, heidene, ja, alle mense, alle rasse van alle tale en nasies, die regverdige kans te gee en te gun om tot inkeer te kom. Die winde word steeds vandag nog vasgehou, want Jesus het nog nie die sewende seël oopgemaak nie. Iemand vra dalk, hoe nou? Is die winde dan ook simbolies of hoe? O ja, hierdie winde is simbolies, maar die realiteit wat kom, hoekom en wat beteken dit? Luister mooi wat ek jou sê. En as jy nou hierdie stukkie wat ek jou nou sê gaan verstaan, dan sal jy verstaan wat in Openbaring 7 vers 1 tot 3 staan. Ons lewe nou vandag in die laaste dae. Die laaste dae is van dat Jesus opgevaar het hemel toe om te sit aan die regterhand van God tot en met sy wederkoms, waaroor ons nou al so baie gelees het. Net soos die eerste 9 plaag van Israel eintlik genade tyd was, al was dit plaag geweest, het God die mense tot bekering geroep.
maar toe hulle ongehoorsaam bly, het die tiende en die finale plaag die farao en sy mense getref. Nou ons lewe vandag in die laaste dae en die eerste vyf seels is al reeds geopen. Ons sien dit in die wêreldgeskiedenis en die sesde plaag is op pad, maar die engele uit die ooste sê vir die ander vier engele, wag, ek het die seel van God in my hand, van God persoonlik. Wag tot al God se kinders op die voorkop gemerk is. Die merk op die voorkop is ook simbolies. Ek dink ons almal verstaan dit, en as jy dit nog nie verstaan nie, laat weet my, dan kyk ons uit 'n ander hoek uit. Maar verstaan gaan ons verstaan, die verseker ek jou. Want die Here se woord is daar vir ons gegee om te verstaan. Maar die wil moet daar wees voordat die Heilige Gees dit aan ons openbaar. Die winde is nie wind wat waai soos ons sterk wind ken nie, maar dis God se oordele. Jy kan dalk vra hoekom ek so sê. Ek sê so want alle mense wat nog op die voorkop gemerk moet word, ander kinders van God en ander gelowiges wat nog nie eens gebore is nie. Hulle moet almal nog eers die merk van God op hul voorkoppe ontvang, voordat Jesus die sewende seël gaan oopmaak. En dis presies hier waar die vyfde engel met die seël van God aan die vier engele wat op die vier hoeke van die aarde staan en sê, wag, moenie, Openbaring 7 vers 3, moenie die land en die bome tref nie. Ons moet eers die dienaars van ons God op hulle voorkoppe merk met die seël. Goed, kom ons kyk nou weer 'n slag wat ons nou net in vers 3 gelees het. Dalk het iemand nie mooi gehoor nie. Dalk het iemand gemis wat daar staan. Die engel sê aan die ander vier engele, ons moet eers die dienaars van ons God op hulle voorkoppe merk. Kan jy dit verstaan? Wat die Here aan ons sê en aan ons wys. Al God se kinders is nog nie gemerk nie. Almal, alle geredde en toekomstige mense wat nog gered moet word, wat nog nie eens gebore is nie. En dis hoekom die vyfde engel uit die ooste met God se seël die ander vier engele stop om die oordeele oor die wêreld uit te stort. Nou net 'n gedagte, en dit is my eie gedagte, dit is nou nie Bybel gefundeer nie, nê? Onse God is nie hastig nie, want tyd bestaan nie vir hom nie. Hy het niks te vrees nie. Hy is gemaklik, want hy is God. Die duiwel het dinge te vrees, ja. Ja, kan jy verstaan? Die angswekkende sesde seël, as dit oopgemaak gaan word, gaan daar nog baie, baie erger dinge gebeur as met die vyf eerste seels. Baie, baie erger sê ek jou. Jy kan jouself dit nie indink, maar nog erger dinge wag as die sewende seel moet oopgemaak word, as Jesus dit gaan oopmaak. Dis nog nie oopgemaak nie, maar met die breek van die vyfde seel probeer die mense alreeds om vir die Here weg te kruip. Jy onthou mos, nê, dis waar die eilande krimp en haalstene uit die hemel uitval. Jesus, man, dit was die vyfde seel gewees. Nou, die sesde seel is nog nie oop nie. En nou roep hulle alreeds dinge uit soos, wie sal staande kan bly? Hulle roep dit uit nadat die sesde seel oopgemaak is. Lees Openbaring 6 vers 12. Tot 17 weer een keer. Maar ek sê vir jou, nergens, daar is nergens plek om van die Here af weg te vlug nie. Ek vertrou jy verstaan die vier winde wat oordele simboliseer, dat dit simbolies is. Indien nie, laat weet men dan, kyk ons dit uit 'n ander hoek uit. En sommer so grapsgewys, nee, uit die ooste, so hoek uit. Ja, die ooste wonder jy dalk. Ja, hoekom verwys God na die ooste, vra jy dalk, nê?
Kom ons kyk wat die betekenis van die ooste is. En ja, ek weet die volgende vraag sal dan wees. Nou het jy oor die ooste gepraat, nou wat van die weste? Wat simboliseer die weste dan? Dus, gaan ek sommer nou albei. Die ooste en die weste, na die beste van my vermoë. In kort verduidelik, soos die Heilige Gees ons lei. Dan moet ons net nie vraag nou wat van noord en suid nie. Want ek weet nie van noord en suid nie, ek weet net, dis onmeetbaar. Wat beteken die woord ooste in die Bybel? Die woord oos, wat die ooste aandui by voorbeeld. Ok, jy weet dis waar die son opkom, nie? By voorbeeld die tuin van Eden waar God Adam en Eva in die paradys geplaas het. Toe het hulle gesondig en toe onttrek God hulle uit die paradys in die ooste waar die son opkom. In plaas gerubs daar en 'n vlammende swaard wat heen en weer swaai en niemand kon weer die paradys binnegaan nie. Tot vandag toe. Die ooste simboliseer en beteken, luister mooi, die ooste simboliseer en beteken, om gebore te word of om op te staan. Dit beteken lewe. Dit verwys dus na die horison waar die son in die oggend opkom. En die teenoorgestelde is die weste, wat die horison is waar die son ondergaan en sterwe of donker word of uitgedoof word. Kortom, die meeste Jode verwag Jesus uit die ooste. En die ooste beteken in die Latynse beskrywing die volgende. Oriens, dis die deelwoord van oriri, wat beteken om te verskyn, om gebore te word. Ja, dis wat het beteken. En in teenstelling met die ooste, die poort van die lewe, is die weste. Dis die teenstelling van die ooste. Die weste word na verwys as die koninkryk van die antichrist. Duisternis en dood. 'N plek waar die antichrist na toe op pad is. Daarom is die muur van die westelike fasade gereserveer vir die voorstelling van die laaste oordeel. Dus, simbolies nie. Uit die ooste kom die roos van Saron, die blinkmore ster, die Here Jesus Christus, redding en genade en liefde. Maar in die weste verdwyn die Satan, die dier en die antichrist en almal wat die Here nie wou aanneem nie. Vrede en liefde van God ons Vader en Jesus Christus, ons Redder aan jou. Amen. To our bountiful Father above, we will offer our tribute of praise for the glorious gift of His love and the blessings that hallow our days. In the sweet by and by, we shall kneel on that beautiful shore. In the sweet by and by, we shall be on that beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet.